Ek is Karel Janse van Vuuren. Ek is Marina. I'm his wife, Marina Knikke. In Pretoria. Okay, en hoe was die lewe gewees? Was dit lekker? Was dit moeilik? Dit was moeilik. En baie gesukkel met goeders. Okay, ek kom van Pretoria af, ook gebore in Pretoria, ook 'n harde lewe gehad. Met tyd het dit beter gegaan en met tyd het dit sleg gegaan. What are some things you enjoy or you are passionate about? Waarvan hou jy? En Visvang en rugby. okay, ek is 'n hardwerkende mens, ek hou net van werk. Ja, lekker werk. Ons het besigheid verloor. Saam met familie gewerk. En ons het die besigheid verloor en ons het geval. Ons was na 'n ander plek toe en van die plek af het dinge nie goed uitgewerk en toe kom ons House of Peace toe. Okay, Ja, what en dit was nie lekker daarso nie. Dit was glad nie lekker daar nie. Ons het welkom gevoel, Baie. dadelik welkom gevoel. Ons het 'n verligting gevoel toe ons hier aankom. Ja, baie. Busy, Very busy. busy, busy, busy. Hustling? Ja. Merendeel die geswerwery Ja. wat ons oralste tussen die familie die hele tyd moes geswerf het en gebly. Dit was ons grootste challenge met die kinders saam. Bad. Dit was swak geweest en ons het self nie geweet waar ons ons voete gaan vind nie. Ja. Baie gechange. Ja, ons het meer, ons voel meer tuis. Ons voel ons kan ons lewe vorentoe vat. Nie daai stres nie, daar waar ons was nie, verstaan? Ja, ons het meer vasstandigheid. Ons leer meer vasstandigheid en jy leer hoe om stap vir stap vorentoe te kan gaan en jy gaan nie agteruit nie, jy gaan vorentoe. So dit is 'n positiewe ding waarvan ek weet wat so ver met ons aangaan. Ja. Met hom sy gesondheid. Dit maak 'n baie groot verskil. Ek kan sien hoe hy herstel. Hy het al redelik gewig ook aangesit teenoor wat hy was. Hy was baie maar soos gesondheid. Dit help ons. Dit is waar ons regtig kan sien hy genees verskriklik vinnig in die tydjie wat ons hier is. Ek het baie geleer. You're much calmer. Ja, rustigheid. Ek het wat nou kry ek hierdie woord Ja, uit ek nie. was ook so. Hy is ook geraak en rustiger alles, ja. Baie. en uithou vermoë. Uithou vermoë. Ja. Ek het nie uithou vermoë gehad nie. Nou het ek beter uithou vermoë. En ja, daar's baie uitdagings en dit doen ons dag vir dag. Ja. Myne was nie op. Ja, hy het baie keer gesê nee. Van ek hy hier glo aangekom nie. het, hou ek van die kerk en die gesing en alles. Doen vir my baie. Ek was die een wat geboelie het, jy moet glo in die Here. Ek het meer geloof en hy ook. Ek het tog gesien hy glo en vertrou hy gaan gesond word en hy gaan uitkom waar hy is en waar hy wil wees. So Ek het ook meer geloof. And the children? Ja. They love it. Yes, they love it, yeah. Sy naam Klein Dries. Better life for my kids. And I know we're gonna do it. You can see it happening now. Yes. Ja, baie. Glo en vertrou in God. Dis sy tyd, nie jou tyd nie. En byt vas, die Here sal jou deur vir jou oopmaak. I will go on. Ek sal aangaan met House of Peace se reëls. Ja, ek ook. Ja, Ek sal nie die reëls weggooi nie. Ek gaan daai reëls saam met my vat en ek sal dit hou en ek sal dit 'n voorbeeld hou in my huis. Dit is wat ek sal doen. Die reëls, dit is wat jou maak. And it's for a reason. Yes. Dis wat jou maak of jou breek. En as dit jou maak, dan moet jy weet jy bou op. Very nice. Thank you, guys.